wanneer gaat dat komen? Kreeuw gaat een rat. Hardkop, hardkop, beweeg, beweeg, beweeg. Jullie staan bij die commandokorps. Die lesing wat ek vandag van julle gaan gee, is seker die belangrikste lesing. Die vyand en die bedreiging. Jy kan nie in hierdie land leef as jy nie weet wie is jou vyand nie. Wie is die mense wat ons lewe versier in hierdie land en dinge vir ons moeilik maak? Wie bedreig my lewe tot so 'n mate dat ek my huis soos 'n fort moet beveilig? Wie verkrag elke 15 sekondes 'n vrou in Suid-Afrika? Wie het al ongeveer 2000 boere in Suid-Afrika vermoor? Wie is hierdie wesens? En julle moet dit vir my sê. Dankie my hemelse Vader, dat ons weet, ons is veilig by u Here. Vader, wil ek vir u vra, wees met ons. Gaan ook met ons boereleiers, wees ook met ons, en ons besluite, ons denke. Ons vra al die dinge net vir dienste in my enkelheid genade, my koning. Amen. Dus een uithouding vermoe kamp. Ons weet, kolonel Joos, kampen is staf. Ja, net die laat ek jy moet kom halen, dat jy nie kan uithouding, jy gaan deur die ding. Jy weet, as jy ding aanpak, pak jy hem deur. Die arme en die Weermacht het my geleer, as ek nie die Weermacht was, dan sal ek die discipline gehad het. By einde van die dag, as daar iets fout gaan, gaan ek nie na iemand toe hardloop nie. Ek gaan die probleem self oplos. As ek vir jou vraag die om wie jy is, dan moet jy nie vir my sê, ja, jy is een randfonteiner, of die of dit. Jy moet sê, jy is een boereseen, jy staan vir jou God, volk en vaderland, en dan moet jy dit ook kan uitleef. Is hy hoog? Is bietjie hoog. One down. I bought the bow from a friend of mine, and then Hannes was a little bit small. He was too weak to pull the string, and eventually he gets strong. And as he grow up, he get used to it, and now he's trying to challenge the dad, you know. But look on the scoreboard. This is a commando camp, Afrikaans. My dad told me about it. My dad was in the army and everything, so he just told me I might go to experience what he experienced, to see how it is. My basis was 10 weke. For ons gaan net vir 9 dae. Jy gaan vir 10 dae, ek gaan vir 10 weke. Vat jy aan die army boots wat ek jou gegee het, vat dit saam. Dis boots wat hou, dis boot wat lekker sterk is. Jy hoef jy wat te baie te worry oor die bad nie. Nu is hij gaan naar oorlog toe. Help jou bad is waar je kan. Links, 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 raas, links, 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 raas, links, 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 raas, links, links, links. Links, raas, links, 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 raas, links! Afdeling, halt, sluit, 1, 2! Raag, kolonel. Kijk net naar die ou voor hem. Kijk naar die ou voor jou se voete. As sy voet grondvat, moet jou voet grondvat. Oké. Okay. Merker, tree hier. So. Merker!
tree aan. Ek wil die squat so hê. Marker! Die bus moet so staan. Klim in die bus, klim in die bus. Nou moet jy bakke skrik. Nou gaan julle hardloop as julle nie saamwerk. Hey! Jy moet opbeer. Waar is jou bors? Bernard? Afdeling, aan dag! Ras met drie officier. Ras om! 1, 2, 3, 1. Rug op die linkerflank. Voorwaarts, mars! Lik, ak, lik, ak, lik, ak, lik, lik. This commando camps that we held is for the young boys to learn the young boys to get some discipline in them, to get some tidiness, to learn to do an order, and also like a nice military style camp. Julle is 'n nuwe geslag, julle is die Afrikaanse geslag. Ons het baie gemengde taal gebruik, baie Afrikaans en Engels deur mekaar. Goed, ons gaan probeer om meer Afrikaans te praat. Marnard, jy lyk heeltemal deur die kamp. Marnard! I'm here for the military to teach me how to the military camp and the camouflaging and that things. Die hele doel van kamouflering is om vorm te breek. As jy in 'n operasie is in die bos, wat is die eerste ding wat jy nie wil hê nie? Jy wil nie gevang word of gesien word nie, maar as jy gesien word, maar hulle jou nie kan uitken nie. Jy maak jou gesig met twee lyntjies so en so deur, nee. Verskillende kleure. Nee. Het gelyk of iemand 'n boelsaal op jou kop getrek het. Kamoufleer gou vir 'n ou sjokkie daar agter. Spakie. Maak vir my reguit streep neus af oor die oë en aan die kant. Sommige met die modder. Die klein sien Dion, nee. Spakie, ons noem Spakie. Want hy't so 'n skokmasjien in sy sak en 'n traangas in sy fucking sakkie. Ons is op 'n kamp. Ons wil vorm breek. Hoofseun, kom jy gou hier. I was chosen to be a head boy by my fellow students. It is a big responsibility, and then we form the leadership of the children. We're basically walking around on school and checking that everything is all right and nobody is doing something that they shouldn't be doing. Yeah. Cricket, tennis, review, chess, redenaars, orders, academics, high state fit, review, hockey, drama, chess, tennis, sport, archery, and hoofseen. To be a head boy is a challenging position. He reaches where I didn't reach. Wie van julle het ooit gedink julle gaan daai liedjie sit en fluit vir ontspanning? Ha? Nooit. Wat? Jou pa daai liedjie elke dag op die grens gesing. Pas ons jou kan doen. Sorry nog. Nou, everything for that fat boy, man. Hy wil nog so my doen. Hey! Sê jou dan, bro! Dankie. Hoe kom ons ek sê ernstig. Dis snel. Ek het opgedonder. Traks, snyf. 11 jaar baie. Every day. Elke donderse dag. Ek het gespeel Green Squad Junior Springboks. Op skool, ja. Dis van waar ek kom. Dis my past. En ek het alles weggebliksem.
Hoekom? Ek was depressief. Toe snuif ek net. Alles. Net weggegooi. En ek wil net weer wys wie is daai ouetjie. Wie het my ma en my pa groot gemaak? Is die groen? Seker. Ja. Selfverdediging. Hoe kom jy tot selfverdediging nodig in vandag se tye? Okay. Dis baie van ons vrouens wat verkrag word, aangerand word. Maar jong laat jy van julle ouderdom en so. Se krag is net so goed soos 'n vrou se sin en alles. Sê nie jy is swak of daai tipe van goed nie. Probeer vir julle hierdie boek in die hande kry en bestudeer hom. Dis flippend goed. Ja. Kyk of jy vir jou maatjies afskrifte kan maak. Dis onwettig om afskrifte te maak, maar probeer maar kyk wat jy kan doen en alles. Wat dink jy is die statistieke vandag? Hoeveel vrouens word nou verkrag terwyl ons hierso staan en so? Dis kom ons wil hê julle ouppies moet betrokke raak by kommando. Dat ons eie volk mekaar nie eens meer wil help nie. Carlos, moet terugkom. So as jy in die stad loop, dan kom hierdie Lekkewani op jou afgestap en alles. Nou is hulle 'n groep van 3. Wat maak hulle? Hulle loop die hele pad vol. Stap soontoe. Jy's 'n boer en so. Weet jy wat doen ek as ek in die dorp kom en so? En hy kom op my afgestap. Ek gaan vir jou nou hard stamp, hoor. Hy kom op my afgestamp. Vat hom grond toe. As hy vir my op pad gee, dan help ek hom uit die pad uit. Okay, wat ons gaan doen, ons gaan eers 'n paar lesse wys te vuurwapen en goed. Ons gaan net so 2-3 tricks wys hoe om 'n vuurwapen by jou af te neem. Gelaai of ongelaai. Jy kan dit doen. Al wat jy doen, beweeg uit. Beweeg in. Pas in. What we do is we give them training courses to help and protect them against the attacks, especially farm attacks and also normal attacks during civil life. You know, in South Africa there's been something like 60 people killed per day. Eerste ding wat hierdie Lekkewani doen, hy staan met 'n gun hierso. Yes, hy's nou Rambo deur en deur, hoor. Nou wat is 'n Lekkewani? Sergeant used the word Lekkewani as a metaphor to explain the enemy. Hy vergelyk die swart mense met 'n Lekkewani. Terwyl hy met sy vuurwapen so staan, wat is oop van hom? Alles is oop en so. Al wat jy doen, jy kom op en skop hom tussen die bene. Wat gaan hy maak as jy hom tussen die bene skop? Dwa, skiet hy oor jou kop. Hy gaan af grond toe terwyl hy vashou en so. Dan moes jy al lank op pad gegee het. It's not our fault that 95% of the criminals in this country is black. It's not our fault that 99% of farm murders are committed by black people. It's obvious that people will start becoming to hate these creatures that murder people regarding of their skin color. You can't blame it on just the black people because there are not just black people going around murdering and stuff. You get extremists in every race, every culture, but crime will always be in every country, so. I don't think it's the black people making South Africa unsafe necessarily. Poor people, they break in and they steal stuff and then maybe need the money for something and, but yeah, I don't know. Klein ouetjies kan dit ook doen. Kom jy gou hier. Jy kan dit ook doen. Ons gaan jou nou wys. Dis 'n vinnige beweging. Jy vat hom en jy gaan. Hy moet dit nie eers verwag nie. Kom maak. Doen dit gou. Pas op, pat vas. So. Asai. Asai, nee. Ja, ons het vandag basiese opleiding gekry van selfverdediging. Dit bedoel as jy op 'n huis aanval kom en iemand hou dalk 'n geweer in jou kop om hom af te vat en dit. If they break into your home, your dad's sleeping or your dad's out, if they put a gun to your head, you know what to do. You never know what's going to happen. Probeer pad gee. You never know. Stamp jou. Kom, stap. Gaan wat jy doen, vir die ou se hand, as hy weer kom. Beweeg daar aan. Trek die ou nader. Voel daar so. Gaan hy grond toe. Is sulke goed gebeur in Suid-Afrika, het gebeur landwyd. Hoe kan ek vir jou verduidelik, crime is everywhere. Ek wil jou nie seer maak. Trek. Wat my kraag. Jy, wat het jy daar verkeerd gedoen? Selfde trick alles, hou my met jou vas. Ek is nou klein, so klein soos jy. Wat gaan jy maak?
Met je arm? Draai hem hoor. Je gaat naar onder. Wat hij doen? Ga naar voren op je knie. Yes. Yes. Is niet. Wat heb je bij? Yes. In 2005, they tried to steal 4,000 rand from me to criminals, and I actually shot and killed both of them. Yeah, because I was trained, because I did this training. Het ook iets wat voor jou vertel heb, of een policeman met jou wil arresteren omdat je jezelf verdedigheid. Ik klap bij policeman ze horen ook sommige van waarom, want dan ken je ze weten niet. Jij hebt die recht om jezelf te verdedigen en jouw eiendom te beschermen. In mijn oogpunt uit zal ik zeggen, als ik staatspresident van hierdie land was, elke blanke wat vermoord wordt in hierdie land, staan ons op en ons vermoord 40 van hulle. Dit is mijn siening en so. Dit is nie VVK se siening nie, dit is mijn siening. Hulle is 40 tegen 1. South Africa is bleeding. And this is why we have to train our people to be prepared for any attack, anywhere. Kom maar, wat jy doen? Die drie aan, die hele tijd. Stam. Die drie aan, die drie aan. Ja. Kom, stam maar af. Dat is net spoed wat tel. Ek sien sterk nie. Check hierdie maar armpies vir my. Dat is spoed wat tel. Wees maar, asseblief. Dat is my kop. Nummer 1, wat het jy geleer vandag? Wapen het jou zijn hand uit te vat, soms sê, wat jy wil aanval. Denk jy dit in werkelijk leven kan doen? Ja. Abian, reg op die linker flank, rechts, om. 1, 2, 3, 1. Die lesing wat ek vandag van julle gaan gee, is seker die belangrikste lesing. Die vijand en die bedreiging. Jy kan nie in hierdie land leef as jy nie weet wie is jou vijand nie. Wie is die mense wat teen ons optree? Wie is die mense wat ons lewe versier in hierdie land? Wie is hierdie wesens? En julle moet dit vir my sê. Swart mense van my. Jy het dit gesê, ek het dit nie gesê. Daar's 'n konflik tussen wit mense en swart mense in hierdie land. Ons moet dit net aanvaar. Waarom is daar 'n konflik? Nummer 1, as 'n uiterlijke konflik, ons lyk verskillend, ons lyk anders as hulle. Hulle het dik lippe, die lippe is geneig om te krul los. Ok, ons het dun lippe. Julle lag, dis die waarheid, jy sien hulle dan elke dag. Die negroïdse ore in die binnenkant is totaal anders saamgestel as ons. Hy is baie meer sensitief, daarom weet die boere, klap om teen die oor, dan val hy teen die grond. Want hy weet, sy oor is anders saamgestel. I don't know why we were being taught about their noses and stuff. If you have big ears, does it make you somebody else? No. Ons kyk wat sê Dr. Carlton Putnam, bekende antropoloog. Hy sê, it clearly indicated that the Negro's inferiority to the white man, average against average, in many ways, but in no more way significantly than in the size and the weight of the brain, especially in the measurements of the brain's frontal cortex. Jou cortex is jou voorbrein. Jou voorbrein doen beplanning. Jou voorbrein doen die neem van initiatief. Jou voorbrein doen die beplanning ook om goed te onderhou, uitrusting te onderhou en te diens. Daarom is daar nie een land in Afrika, een eerste wereldland. Nou vra ons vanzelf af. Is daar een verskil tussen die intelligentievlakke van die Negroïd en die Kaukasier? Dr. Albert Schweitzer. One must look at the Negro, not as one's equal, but as a child. And with children, nothing can be done without authority. Een swart man het die mentaliteit van een 14-jarige blanke kind. Dr. Meredith Townsend sê, Negroes have never advanced out of the foulest savagery. Dis hoekom hulle jou sal doodmaak vir dood. Hy het geen morele waardes nie. Jy moet mos weet, wie is die vijand? Wie gaan my aanval? Hoe hy lyk? Is nie my skuld, hy swart nie. Kona Jos is 'n baie slim man. Ek het nog nie gedink, hy is nou so slim, maar hy is verskriklik slim. I don't
believe something straight off the bat. I'm very inquisitive, so I won't accept anything he tells me right then and there. I'll do research about it to go and see if it's the truth. Hier is goed, wat die pers en die internationale media sê, jy mag nie weet nie. Hulle hou dit van jou weg. Hulle smoor dit dood dat jy dit nie weet nie. En al waar jy dit sal hoor, is hier. Sal het nergens anders hoor nie. You get black people that are extremists, and then you get white people that are extremists. So, on each side you have extremists, the middle, and then the other extremists. So, they are in conflict with each other, and the middle groups are just going like sheep. I'm not an extremist, so I'm one of the sheep. Ik vind die nieuwe Zuid-Afrika moeilijk. Moeilijke omstandigheden, vooral voor ons blankes, om werk te krijgen. Ik zelf is nou niet eerst om gekies te worden als daar een pos is op bij die mijn of zo niet. Want dit is eerst die niet-blanke. En dan is dit zijn vrouw. En dan ook zijn kinders. En dan zit ons. Ons is laatste. So, ons eet maar nou op die grond, so op die knieën. Tussen 1966 en 1989. En elke boetie moest borgen doen. Borsten. Die meeste Zuid-Afrikaanse huisgezinnen hebben een broer, een pa of een seun in die era op die grens gehad. Nou wat nou? Dit nou. Dit is die vak. Opleiding wat jullie krijgen, die standaard van mijn opleiding, is de opleiding wat jullie daar is. Die pad wat ons volgt. Het is diezelfde pad dat hij maar heeft genoemd. Nkosi Sikilele in Afrika. Huh? Loop niet daar, man. Het is baie jammer, ons het maar heeft genoemd. Wat gebeur het is, ons het ingegaan. Ons het opdracht gekregen, ons moet ingaan, ons moet gaan vee. En toe trap ons eerste voertuig, trap een landmijn af. Toe hy die landmijn trap, dan wat gebeur is, jou valplate val op en jy spring af. En toen ons afspring, hulle het ons verwag, toe slaat hulle ons, bam, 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 bam. Want ek die grond raak, toe skiet hulle my, bam. Hulle het so drie, vier ouwens verder, het hulle my vriend dwars deur die kop geskiet. Mors dood. Daai wat ons... Kontak. Manne, julle dink ons praat net. Het julle nou een voorbeeld gesien? Van wat werkelijk gebeurde met de man hier samen met ons. Hierdie man se lewe het op die stadium aan een lentjie dinner as haar gehang. Dis hoekom ek heeltemal van my kop af raak as het kom by die opleiding. Want het ons nie opleiding gehad nie. Kom ons vat julle, ons uit julle in die situasie. Sal nie een het oorleef nie. Jy moet discipline hê, discipline, discipline, discipline. Want as jy nie discipline het nie, kan jy nie so 'n operasie uitvoer nie. Jo! Kom, kom, kom. Wie mense sien elke dag? So as ons een nog op die kampie sit, dan kan iemand nie sê, ja. Ja, jy was nog in die army nie en jy het nog nie sulke opleiding, man. Ek kan sê, ek het sulke opleiding gehad. Maar net vir 9 dae, nie vir 3 maande nie. So ja, is maar ook iets wat jy trots op is, as jy hom deurmaak. Ja, it's hard, but it makes you proud. Everything we do, our dads did, and it was hard for them also, and they always say, we did, we went to the army, so this is kind of the same, and now we did it, so now we can see we did it as well.
Finishing this camp will make me feel like more like a man. I can talk to my dad as well, being in the army, and I can tell him what he's been through, and I've been through it as well. In 9 days. My pa. My pa is oorlede. Hy was groot, maar hy het baie gesuip. Toe kry sy lewe reg, sy hart vir die Here gegee. Reg begin kom, maar het was te laat vir hom en my ma om weer te probeer of so. Maar hy het sy lewe reg gekry. So ek kan my lewe reg kry en kan ek my laat die bliksem, dat hy dit glad heeltemal vergeet. Om enigszins die kak te try. Ja, dis die verskil. Ek het nie 'n pa gehad nie. Yeah, I'm tired. We sleep 3 hours a day. Daai liedjies, the songs that I'm I'm teaching them that. Se sankas is die rook tabak en se die heel dag op sy gat aam. Aam, aam, tiki bam, tiki bubblegum. En ek moet dit fucking vir hulle leer, want ons het niks om te doen nie. En hulle kom vra my en loop dit vir klomp kak. Maar eintlik is ook net om hulle kop weg te kry van die KFC en die blikse Steers burgers en ek weet nie wat se donder soek hulle. Ons kry hom toe by die magistraat staan. Ons kry hom toe by die magistraat staan. Ons kry hom by die magistraat sê trek my draad aan. Bernard is klein. Hy is al baie klein, sy weet nie eintlik wat hy sê, hy sê baie keer dom goed. Vertraagde goed. Hy probeer inwees, of hy gaan inwees as hy aanhou daarmee, of net vir 'n bietjie sê, maar net rustig in homself wees. Want ek dink nie dis hy nie. Ja, ek het al vriende gemaak, maar almal is so moeg en alles so. Hulle is so baie keer en as hulle bietjie kwaad en alles. Werk! Stop! Kom, vat vast! Fokus, sleep my terug! Ek stoot my! Ek doen! Jy moet dit opstaan met jou rug! Dit is baie hard. Ek is nog nie so goed, Jannie. So, almal maak my foute in die lewe. En jy begin maar van kleins af op te kom. Leer tot jy een kolonel is, dan kan jy alles perfect. Help jylle kleiner makker! Iemand ruil met op! Kom hier so, Bernard! Ga dan! Ek like het nog als hier so. Want al jou vriende is om jou, hulle vertel jou van goede hoe hulle pa in die army was en alles. En as ons dit doen, dan dink ons aan ons ouers. So dan dink jy net, yes, ja, ek kan ook soos my pa een dag wees. Soos jy Dion sien, hy is meer een bosmens. Maats kan vir jou baie probleme bring. Ons het ook nie vriende en goed nie, want ons glo vriende en goed te veel daarvan, dit kan probleme bring. Ons doen dit nie, dit gaan oor ons gesin, in die tyd wat die Here vir ons met dit gegin het, en dit is hoe ons opruit. In die aande is hy nie in die pad of iets nie, daar is nie so ding, maar ons sê die meisiekinders is ook so groot gemaakt. Jy sal ek sien, die ons stel nie belang om rugby of iets te kyk en ons huis vooran die rugby kyk, jy sien ook geen televisies of so nie, ne? Ons glo die sport het al die God geword, ons wil nie deel daarin nie nie. Die ander het die televisie in sy kamer waarin hy maar die DVD kyk, maar DVD is wat door ons goed gekeer is. En ons leer hulle is nie op BBM en Facebook en die goed. Ons soek jy ligsinnigheid, dit is ligsinnigheid. Hy gee my nog steeds pak sla, as ek iets verkeerd doen. Al is het seer en dit, maar een mens moet leer. Soos in, kyk hier die nieuwe witkinders van vandag, die nieuwe generatie, die new age.
Hulle dra tongringe, hulle drink, hulle rook, hulle gebruik dwelms en dit en hulle het tattoos op hulle. Ek wil nie so eendag wees nie. Ek wil my liggaam skoon, ek wil nie rook, ek wil nie drink nie. Ek wil nie tattoos op my nie, ek wil nie dwelms gebruik nie. Nee, hy is nog mooi. Op het te veel olie, hè? Dion speel nie TV games en goed nie. Ons sê liever, hy moet iets anders te doen, soos Dion meer, kan meer, baie goed meer skiet, praktische goed. Goed vir homself. Meer ja. Praktisch goed, dat hy homself kan ontwikkel. Anders te ontwikkel hy net sy kop dalk. En dan loop hy lyk as sy kind met die water kom. Dis toch die langste, dis die langste in 5 jaar. 5 jaar, wat ek vir my vrou en my kinders al werk is. Die meeste was 3 dae. Toe ek my truit gaan skryf, my qualification, 3 days. Yes, dis fucking hek. Dis kak. Ja, ons het ontmoet toe my oudste seentjie 1 jaar oud was. Ja, en hy word nou 7. Ja, November. Ja. Ons was verloof vir 1 jaar. Ja. En ons is nog getroud 5 jaar. Daar is niemand anders vir my nie. Het was net sy. Vroeger kan nie sien myself met iemand anders behalwe met haar nie. Ek dink sy sal by iemand anders pas nie. Ek dink ons sal hulle mal maak. Ja. Ek dink rarig hulle sal soself moet leeg of nie. Nee, ek sal nie sonder haar kan lewe nie. Sy is my alles. Ons het eerst ontmoet by 'n vriendin van haar. And I just started using, I was using for about 7 months then. So, toe sy swanger was, het ons die gebruikie. Tot na Laurens gebore is, toe gaan ek weer, toe begin sy. Ek is nou, wat is vandag, Sondag? Ek is vandag 2 weke skoon. Leon, ons gaan dan kom. Ek moet, ek kan nie anders. Het is vir my kinderkies. Jy sien nou, drip hy op die, daar waar hy drip, nee. Die oukies weet nog nie wat gaan gebeur of hulle is allemaal nog hier happy, ding nog steeds pijnvol. Hulle het alle ouers. My pa het die army gedoen, hy het ook hierdie uniform aangehad wat ek aan het vandag. Hy het ook op die grens geveg en alles. Hy het my baie stories vertel, so ja, ek is baie naby my pa. Ek maak die skitsman sy skoene vir hom skoon. Dis die opdracht wat hy vir my gegee het, ek moet doen. All of these boots got a history behind them. Because they came from SA Army supply stores. And guys like us that donated them. But all of them were in the army, all these boots. If the boots could speak, you would have stories you wouldn't believe. We do not do it. We're gonna get shit. Yeah, he's the one making for us some making shit for us so that we have to run. Waar is my hoed, my bossen? Waar is Colonel se bossen? Ek het hom vir Colonel teruggegee. Nee, bossen, as jy die hoed laat verloor, ek sal vir jou dood maak. Julle gaan allemaal kak, julle sal vrug. Daar is die ding nou, jy sê het hom vir my teruggegee. Jy sê dat hy dit naar jou. Is nie hierdie hoed. Right, wat julle nou gaan doen, vir 15 minute, gaan julle die boshoed soek. Kom, julle gaan soek hy boshoed tot julle omkryk. Julle keer die karre om, julle keer die grond om, maar kry sal julle omkryk. Ja, ons het die hoed gekry, toe geel hom vir my, want hulle stry daar binnenkant. Vat die hoed, nee. Hulle gaan jy vir die kopraan, vat jy die hoed. Nee, toe sê, gee die fokken hoed vir my, nee, dan gaan ek en gegee ek die hoed. Nee, toe gaan ek na hom toe, ek sê, hier is die hoed. Ek dog is alles right. En toe sê hulle, nee, nou kak ons af, sla. O, jyre, jylle kan jylle sterre dan. Waar het jylle die hoed gekry? Was by my die hoed. Hierdie ene, wat ek nou hier voorgehad het, moet nie met my kak praat. Vraag kolonel om verskoning vir sy boshoed. Ek hoor niks nie! Ek hou mos nie van as mense doen wat hulle nie moet doen nie. Of as hulle goed verkeerd doen. Want jy sê dit soveel keer vir hulle, jy doen het so. Nee,
wou hom ons nie. Dan moet ons maar saffer. Tot en met nou sal julle oor die hele res van die kamp hardloop. Voor, beweeg, hardloop. Volgende een persoon wat loop tot waar hy moet wees, sal die oorsaak wees dat allemaal van julle vir die rest van die dag korrektiewe opleiding doen. Verstaan julle my? Ek hoor niks nie. Ek hoor niks nie. Taf my lijn daar so. Hardloop julle. Eerste persoon. Hardloop. Voor hy modder, maak jy duikrol. En die lepper straat aan die andere kant. Wat de fuck doen jy? Skil in die modder of patrol jy? Hey, Grof! Ek wil jou terug in die grond sien sleep! Doe net met jou arm, sien jou vene op! Ja, ek sal somme opgee nie. Ek wil aanhou. Ek wil myself toets, my lichaam toets. Tot op die limiete wat hy kan gaan. Gaan help, julle makkers! Julle mag! Julle mag saamwerk as een man! Ek verwaait jou! Ek verwaait, ek kan het zelf doen! Ek wil help! Maar ek sal uithou en om deur maak. Aanhou oorwen, so ja. Jy het gemaak. Jy het gemaak, baie gelukkig. Geluk. Okay. Staan stil. Gaan aan die waterkant toe. Gaan spoel jou af. Tot aan jy tik, doen jy niks weer nie. Gaan jy dit maak? Kans. Ek sal dit maak. Okay, moet jy onbliksem op pad so intoe nie. Kyk, hy ou werk alleen. Hy soek niemand om hom te help. He. Ja, as jy oukie sy kop op sit, kan jy dit doen. Ek glo vas, ek kan dit doen. Lekker voor nou. Wat soort pakkie? Mijn arm. Wat soort? Hij brandt in de kloop, dan is het zeer. Oké, zonder samen hier. Nee, zo right. Training is hard on all of us. Especially most of the stuff we can't do. It's extreme. Sergeant, heb ik hier water in mijn oog gooi? Ik kan niet zien, die modder heeft mij ook gespat, Sjank. Wat? Denk jij? Is daar een ras of iets? Om met dat bezoek of iets voor jou te zeggen. Vier eerst gauw je oor uit dat je mij kan zien. Yes, maar eerst schiet. Nou val in die groep en doe jouw werk. Drie! Rutsjan! Rutsjan! Ja, Sjank. Dat is klaar, dit is om mijn briesen te maken. Grootsjan, hou uit. Kom, Grootsjan. Rutsjan, rol tot die kant. Net jy alleen, rol tot die andere kant. Jy kan vir my kwaad kom. Hulle val bekend mekaar uit. Grootseun sukkel. Ons met hom, hy kort bietjie support. Dis die groot ding, want hy het nie daai support nie. Ons nou oor die groot ding wat het nou oor gaan is. Ons allemaal net bij mekaar kry, as die ou val, om op te tel. Dan loop jy stadiger, maar jy ons los hom nie! Dan wil my gehoor! Ja! Amal, my gehoor, ons los hom nie! Kom Grootte! Kom Grootte, gee my basie! Skuif erop! Kom Grootte! Kom Grootte! Wat is basie? Kom Grootte! Jy en ek is som, kom! Kom hier som, som my! Som my! Soek hom van hom op! Meijer, vallen, Meijer! Jere, druk hem! Ik val, ik val! Als hij valt, beweeg! Ik val, Jere, kom! Ik val, kom eens draai! Kan ons niet 5 meter gaan? 2 meter! Kom, ons gaan niet 2 meter! Kom! Wat zijn? Dat zijn! Zal mij! Zal mij! Zal mij! Zal mij! Werk jullie, maak je alleen! Kom, help op!
Klap terug, beweeg! Dit is toch goed, man. I don't want to quit because it's going to make me look like a little baby. I don't want to look like a baby on an army camp. Not a little sissy camp. Die is die twee ouers van die tweede saus. I'm here to pick up my two sons because we're going for a holiday. Ja, dat is het. Jullie gemis, man. Huh? Jullie gemis. Gaan jullie terug? Zie me, Tjommie. Gaan het. Oké, wat ik moet doen, ik moet gaan toestemming vragen. Goed, dus misschien. Ik zie niet, ik ga het recht, maar misschien krijg ik het recht, misschien niet. Dus so, blijf ik gaan doen alles net zoals je dit moet doen. En dan gaan we redelijk gaan met die groot ook. Dan praat ons weer. Oké, misschien. Veel dingen. Of course wil ik zo met mijn ouwershuis toe gaan. Ik denk dat ons zal nog naar met ons ouwershuis toe gaan. Want dit is hij. Wat is mijn onkel? Kijk, ze net van mij. Hoe kunnen hier echt komen? Hoe kunnen geweest zijn? Voorheen in die dorp het mij gezegd waar min of meer is jullie. En op pad hier naartoe het ek, die was zwarte langs die pad. Toen vraag ik hulle, waar is die soldaat? Toen zijn de soldiers, toen vat ik een boekje, klim in mijn kar. Toen breng ik mij hier naartoe. Toen wijs hulle mij waar het is. Ek hulle, dit, gaan, hulle gaan nou een beetje correctieve opleiding krijgen. Wie is dit dan? Alles iets. Omdat het ouders hier naartoe gekomen. Dit wordt niet geduld op een militaire kamp. Nee, ons lights. Nee, maar kijk, ik moet mijn lights komen, ons gaan op vakantie. Zo, ik is een bevelvoerder. Dus dit is mijn gereelde, dan had het goede tijd te doen. Oké. Je hebt niet militaire opleiding gehad. Nee, ik denk, dus kom ik niet geweten. Dus wat ze procederen. Ik ben een militaire kamp. Ja. Dat is helemaal niet zo. Maar dat is maar net geleentheid, ons moet leren, je weet. En nee, natuurlijk, ik verstaan het. Oulaas kan hulle nou, jullie kunnen maar een beetje kijken, maar of oulaas een met palen hard knip. Nee, dat is 100%. Maar het maakt al niet dood, nie? Ja. Okay. Sommige mannetjes, ze mama's en papa's komen bezoeken ons bij die kamp, nee. Is dit toelaatbaar? Dit toelaatbaar dat zoveel mensen naar een militaire kamp toe komen? Hè? Antwoord mij. Nee, voor nou. Dus gaan van oulaas bietjie met ons liefies hardloop, ne? Die moeilijkste deel was die hardklopperij en die gedrafferij. Met die paallijn, so ja. Met jou vrou, ja, hulle noem hom liefling, so ja, dit is jou geweer. Jy mag hom nie laat val of iets nie. Jy slaan dekker! Jy parkrop! Laat zak hy gat van jou! Jou gat, Bert! Lijkt als een boesman, maak met die gat in die lucht. Beweeg! Kolonel Joseph zei, jouw lichaam, als je uitgeput is, kan je nog 60 kilometer hardloop. Dan is je eerst, dan is je eerst dood. So ja, ek het my jotterai visie in my kop en ek sê, ek het nog eerst 60 kilometer gedoen nie, so ek kan dit nog doen. Zo, waar is jy? Al twee. Het jullie jullie mami en papi hier naartoe gebring? Nee, dat is zelf hier naartoe gekom. Hierdie kampe is bedoel dat is een man van jou maak. Soek nie vir mami en papi hier nie, oké? Het jullie mij? Ja, vanaf!
onthou, hulle moet loskom nee, van die rotspan. Nee, natuurlijk. Hulle moet loskom van die rotspan. Hulle moet hulle eie kamp begin. Nee, maar seuns moet maar weer kom in hulle toe. Hulle moet maar op nog 'n kamp. My twee boerseuns, ek kan niks doen nie. Julle moet julle goedjies vat en julle moet saam met julle ouers gaan. Okay? Dis nie my besluit nie. Dis julle ouers se besluit. Okay? Daar is julle pad. Toen ik afstap, toen ik die zwarte vrouw te dadelijk gevraagd heb, zei hoe is de army? Ze zei, nee, you want the soldiers. Ze zei, ja, I want the soldiers. Alles al. Toen betaal ik om 100, dan zei ik, reis samen met mij, laat ik precies gaan. Toen rij hij samen met mij toe, maar ik zei, hier, ik ga niet verder. Ja, ja. Was het s'nachts een groepje gekregen? Was het in de nacht? In de nacht is het donker, dus dan zien we als iets over een rode is. Die regering is dof. Ja, natuurlijk. Dus voor alle huislaan. Kom, boersjes, kom. Er is onderdrek water, kom. They say that all the generations after 1994 were born free. I was born in 1995, so in 2013 I'll be turning 18. I think everybody's equal now. I think it's the way it's supposed to be. Everybody has equal rights to vote, democratic. What they want to do, they want to say you're part of the Rainbow Nation. So they give you a flag that means different. And then let them you a lied sing, that you sing a bit Afrikaans. Wat jy bietjie Tosa sing en wat jy bietjie Engels sing. So mengelmoes van die ding. Hoe kan jy trots wees op so iets? They've been indoctrinating our children since 1994 with television advertisements on television, programs on television, telling them about the new rainbow, so-called rainbow nation. And they couldn't be very successful if we change that in 9 days' time. Then they are not very successful. Every time we've got these camps, we change it in 9 days' time, and then these kids see that they belong to a different nation. They belong to a very proud nation. Hy wil sê, maar ons sal vir julle wys, julle wit mense, julle kan niks doen as ons julle name verander, as ons julle vlag verander, as ons julle volkslied verander, julle kan niks daaraan doen nie. En hierdie kamp gaan ons vir hulle wys. Nie net hier nie, want ons gaan julle name hou en ons gaan vorentoe weer met julle gaan en dan gaan nog duisende ander ouens ook hierdie opleiding doen en ons gaan vir hulle wys, ons gaan weerstand bied. One of the biggest values of the camp is to bring back into our boys patriotism, to learn them that they are not part of the so-called artificially created rainbow nation, which is being pushed down their throats since 1994. Die kinders van ons kinders gaan nie 'n idee hê waar vandaan hy kom nie. Hoe wil jy vorentoe gaan as jy nie weet wie jy is nie? En dit is waarvoor ons beklei. Wat beteken die groen strepe van die vlag? Die westerse geloof en dan die Afrika, Afrikane, kom ons saam, gaan ons saam in die toekoms in. Die westerse gelowe en die Afrika gelowe kom saam tot op een punt, gaan ons saam in die toekoms in as een algemene geloof. Can we use the Childers both flags? Winnie Mandela's G-string, that's the current national flag. And then we have our Oranje Blanje Blue. He told us to choose the flag, the new flag, or the Oranje Banja Blue. But I think I will choose the Oranje Banja Blue. It's far more prettier, and it is ons Afrikaner bloed trots. I chose our land, the national flag we have now, but I have a Oranje Banja Blue flag in my room. Ek het self na die kamp toe gekom vir die eerste keer toe ek 16 was. Opleidingskamp in Naboomspruit, een van my beste vriende het my na die kamp toe gebring. In 2010 het ek weer by my kamp uitgekom. Ons het die somer weer die kamp basiskamp kom doen en met die Desemberkamp het ons uitgehelp as 'n instrukteur en ons help nou weer uit as instrukteur. Ons doen nou ons offisiers kursusse om uit te help. Kan jy hom nog herken? Jy sien presies wie hy is. Gaan nie weg.
Ik ben nog altijd Weermacht toegegaan, maar ons Weermachtse standaard is bitter baie laag. En ja, ek soek iets wat volks eie is. Ons het 'n geskiedenis om op trots te wees. Moenie skaam wees oor jou geskiedenis nie. Ons het mos alles van hulle gevat. Jy moet wakker word. Ons het mos alles van hulle gesteel. En dis ook wat ons julle wil leer, dat ons ook 'n volk het, wat die reg het om sy eie land te hê. As die Swazis hulle eie land het, nie eens 500 kilos van hier af nie, het Swazis Swaziland. Waarom kan die boere nie boerland hê nie? For us, there is only one way. To get independence, to fight for our freedom, for our own fatherland. Gee jy vir ons daai ding asseblief? Is die gras klaar? Nee, was 'n bietjie te vol. So gaan julle nou in twee groepe deel. Een kom kryp weg en een loop patrollie. Mense se mondjies. Drop julle in die kak. Kan, kryp weg. He does like this. They're gonna shoot him now. Do you know why? Where's the rest of you guys? He flanked them into the bush. And he's got no control over them. They're out of sight. They're out of sight. They're out of seeing sight. Hy is dood, jou dood. Waar by jou volk? Right, kom ons staan op. Want my patrollie het 'n fok opgemaak. Hallo. Kom allemaal aan. Hoe bereid is jij om te strijden of om te vechten voor jouw vrijheid? Elke dag. Alles wat het vat van ons. Alles wat het vat van mij. Ik heb het gevoel drie weken terug, mijn pa, toen ik zo wild aangaan het, toen ik ook gekraak. Toen voel ik. Ek kyk vir my dat bo af en is hy sou nie happy gewees nie, maar miskien nou ook bietjie beter. So ja, ek moet terugkry. Ek dink hy sou trots gewees het as ek dat ek hiernatoe gekom het. Patrouilleer, jy moet gauw maak. Onthou jylle slaap daar vanaf. Jylle gaan nie by Duits opgeslaan nie, jylle gaat sok nat en koud slaap vanaf. We are going to have to build our own TBA, tydelike basis, temporary base. So we're going into the bush. Go and build it. Ja. Ach nee, dat maak een bietjie, ons maak oorstel. Dit is te Het is te nat om die seil op te druk, ons gaan op die seil moet slaap, anders te gaan niemand slaap. Het is rarig, kom kak. Hierdie, kom lei jylle hier so in die bos, laat ons jylle kan kom wakker afskiet, en jylle niks weer kan slaap. Ons moet baie wakker wees, staan.
Weet je veel kop, lekker plek is om te hardloop als speelplek? En, ik jy... Klein spien! Oh, hey. Klein spien, jij blijft bij mij. Hoor jij? Jij voelt hem, blijf bij mij hier. Nee, waar je of dit wijs of niet, dan weet ons al eens hier. Wat? Daar ga je ja pokken. Nee, daar is ouders wat zoveel brains heeft. Nee, als je een dorp uitgekoop hebt en zo, ga je naar plaasboere toe. En hulle, waar je plaas is om, en blijf nog steeds in plaas. Ja, hulle is al. Dus kijk je dorpse grenzen. Nou, dat is wat ik zei, je koop hier in jullie. Ja, dat hoef je eerst. Dat blijft 100% zijn eigen. Ja. Maar hulle stel dit net als een nieuwe grenspunt voor die volkstaat. Ja. Al wat ik zei is, gebruik die buitenkant. Gebruik hulle onhoorsoelheid en versterk joune. Gebruik hulle nog van buiten af. As jy, soos een boer, as hy sy deel dan daar wil insluit. Ne? As een grens vir ons. Laat hom sy milies verkoop aan die buitenkant. Hier is sy grens. Daar is sy huisie so'n goeder. Hy kom in, hy kom werk. Ses hier, daar gaan jy betoe. En diezelfde geld voor ons? Ja. Ek in sy gebied is, sies hier moet ek uit sy gebied uit. Ja, dis al wat ons doen. Gebruik hulle solank as wat ons dit nodig het. En hulle gaan nie daaraan dink, ja maar hulle word nou misbruik. Nee, nee. Hulle sien het leven gaan aan. Hulle sien nie die geld kom in, want jy moet hulle betaal. Hulle, hier kom die geld kom, so wat, oké, okay, nee, die geld kom. En daar is het. Ons gaan net normaal weg aan. So the guards were also... Wie het geskiet? Hoogseen, jou bliksems, draai daar. Draai, gaan terug. Now, I only want to do this once to get the experience and to see how the training is and stuff. So I don't want to be an active... what do you call it? Participant or what? In the commando corps. I just want to do the training to get the experience. Ons kon julle van 'n myl af sien. Julle eers gehoor, die van daar aan die kant af, van die recht hierdie basis. Julle weet, hierdie is een simulatie vir die rechte oefening. Wat sy geleer het, is hierdie een rechte lewe is. Dit is een moeite. So die wacht het weer eens op diens geslaag. En julle het nie belangrijk geag, julle makkerse levens belangrijk genoeg geag nie. Ek heb nu eens allemaal van die reis van die twee skoot en dan kan hulle afslaan. Net omdat jylle gevang is. Jy het jou split gehad. Ok, ek sta die stopwatch. Jylle het 8 minute dans basis sakke alles op die basis. Beweeg! As een seun van die AWB begin ek net soos hierdie kampe, wat ek doen. Nou die AWB staan vir die Afrikaanse weerstandsbeweging en hierdie, soos jy kan sien, die 3-7's is nie rarig soos die sastika wat hulle sê van Hitler nie. Dis die 3-7's wat teenoor die die 666 staan in die Bybel van die Antichrist, the beast. So die 3-7's is die volmaakte getal. Van onze God en sy woord. God, volk en vaderland. Dit is waarvoor dit staan. Dit is geen racistisch nie. Of racisme nie. Dit is wie jy is en wat jy is en vir wat jy staan. Ons glo, dit is deel van een groter plan om een volksuitwissing te beplan. Dus ons die opleiding gee. Ons gee nie aanvallende opleiding, maar discipline en selfverdediging. Ons moet leer om ons mense weer by mekaar te bring. Op sekere datums kan jy bepaal, as jy sekere datums by mekaar sit, kan jy precies sien wanneer een oorlog gaan uitbreek. So ons is in die fase waar ons nou wag vir hulle om ons aan te val. En
Geloof mij, die dag ons wacht vallen om eerst aan te vallen. En die dag, hulle gaan haar kloop. Hulle gaan see in haar kloop. Want ons gaan omdraai en ons gaan begin terugskiet. This is one of our anthems. Op dag en die nacht, weer ons in donker en wakker. In die modder en toe bleef een kind, steef zacht en reent leef door mij. My Bybel sê vir my, ek mag nie met hom onderhandel nie. Volgens my landsgeskiedenis en so, kyk wat het gebeur by Bloedrivier. Pieter Tiefel het gaan onderhandel, hulle is vermoor en so. En ek gaan nie toelaat, dat ons volk langer uitgewis word en so nie. Die dag is my, as die VVK vir my sê, ons neem nou wapens op, dan neem ek my wapens saam met my volk op en alles. De la rei, sal jy die boere kom lei, if we don't get the land, if they don't want to accept it that we are in an independent nation and we strive for our freedom, then it's a freedom struggle. Then we're going to start a freedom struggle like all the other nations in this world will start a freedom struggle. Ons het die vermoë, ons het die manne. Ons moet net die wil by julle kweek, want julle is gebreinwas met ouma Dalla en al daai goeders. Wees weer trots op jou volk, wees trots op jou ras, wees trots op jou geloof, wees trots op jou kultuur. Het die reg om trots te wees daar. Ek dwing dit nie in jou keelgat af nie, want jy is vrywillig hierso. Dit maak julle nog beter as ons. Hoekom maak dit julle beter as ons? Vir konel hulle was het verplig. Ons was verplig. Ons is met die diensplikstelsel opgeroep. Ons is gedwong om dit te doen. Deur wetgewing is ons gedwong. Baie van die ouers sou seker nie eens daar gewees het as hulle nie gedwong was. Julle kom vrywillig. Ook nie heeltemal so vrywillig nie, want julle het lekker gedag as paintball, né? So ons moet julle so bietjie kamoufleer. Ons moet dit so bietjie kamoufleer. But you heard what I said now. We don't want to make war. Nobody wants to make war. It's not a nice thing to make war. Maar as jy dit moet doen, dan sien jy nie daai persoon as 'n persoon nie. Jy sien hom as die teiken wat jy moet uitwis. En jy wis die teiken uit en jy kry dit agter jou en jy word nie mind baggerig nie. Want anders te gaan jy koekoes raak in jou kop. Ja, ek sou like om een van die commando korps te word, een van die lid daar, soos in is er sand of iemand. Nationale salheid! Uit die blauw van onze hemel, uit die diepte van ons heer, oor ons eeuwige gebergtes, waar die kranse antwoord geer. In die Bybel staan, swart mense moet by swart mense bly en wit mense moet by wit mense bly. Jy kan nie saam met 'n volk saam met mekaar bykom. Ek het nie swart vriende nie. As hulle net hulle op hulle kant kan hou en ek op my kant, dan is daar mos nie 'n probleem nie. As hulle na my kant toe kom en hulle vra vir my, kan ek met jou gesels, dan sê ek nee. Of ek sal net my rug draai en ek sal loop. OVP is net soos die commando korps, soos daar soos baie regse groepe. Dit is meer van selfverdediging. As hulle sê die swart mense nou wit mense aanval, dan tree die OVP in om te sê julle moet uitgaan uit ons land, uitgaan uit ons gebied uit of ons skiet op julle. Dan gee die swart mense pad en die ander tipe rasse. Kom jy? Kom. Ja, begin. Ons boere
soek ons vryheid. Ons soek ons eie volksstaat. Ons sal hierdie vlag aanhou brand tot die dag wat ons vry is. Niemand sal ons dwing om onder hierdie vlag te staan nie. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons eie volksstaat. Ons boere soek ons vryheid, ons soek ons eie volksstaat. Brand, bliksem, brand. Brand, bliksem, brand. Brand, bliksem, brand. Voordat die communiste regeer word, is ons duiding brand. Dis nie ons vlag nie, geen communiste ons regeer nie. They burn it, I can't stop it, but they'll carry the consequences. I was singing because it made me feel not proud, but made me just feel part of the group. I don't want to stand there and just keep my mouth shut. I wouldn't burn the flag myself, to put it that way. Ek like dit as ek sien die volks, as ek sien die vlag brand. Die volke kak vlag. Want ek like hom nie. Want ek is nie so jong soos die laities nie. Ek weet van ons ou vlag. Ek weet van 1994. Ek weet wat het my pa verloor. En ja, vir my is het net, van die begin is een kak vlag. So het plan my glad nie. Brand die blik soos die ding. As ons ingeroep word om as een te staan, om saam te staan, ons eie volk te kry, ons eie volksland, ek sal saamstaan. Ek glo al die manne hier sal saamstaan. Ons volk sal as een staan om ons eie vryheid te kry. My mind has changed a lot about black people. Negativity has grown. Kwela Frans, he has opened all our eyes to all the bad stuff black people do and that they won't change. I didn't participate in the burning in the flag completely because I don't want to disgrace that flag, because one day when I'm in the Air Force I'm going to fight for that flag and I want to be proud of it. Kyk hier so, almal het maar hulle in hulle visie in hulle kop. Ek like hierdie swart mense om eerlik te sê. Jy kan maar vir allemaal gaan vertel in die hele wereld, ek like nie swart mense nie. Die waarheid van hierdie hele ding is, wat ek hier so is, is om opleiding te kry as hierdie swart nasie my sou aanval. As hierdie nasie my aanval, kan ek weet wat ek om te doen. Dit is 'n waar, hier gaan 'n oorlog uitbreek in ons land.